Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam, waar ons kyk hier in die boek Spreuke na die wysheid van Salomo oor hoe om te leef. Hoor wat sê Spreuke 13 vers 11. Rykdom wat maklik bekom word, verdwyn net so maklik. Wie bietjie vir bietjie by mekaar maak, het naderhand baie. Wow, hoe waar is hierdie versie nie in ons lewens nie, nê? Manne, boere, besigheidsmanne wat jare werk, stadig maar seker bou hy op. En dan die jaloesie van mense wat het vinnig wil hê, nê? Wat dink dit kom vinnig en nou het ek dit en ek kry dit en nou is ek gelukkig. En hoe het ons dit gesien die laaste paar jare in Suid-Afrika? Hoe hierdie skatte en weelde wat vinnig kom, hoe dit korrup, hoe dit verwoes, hoe dit moer en slegheid doen nie. En dan hardwerkende, getroue mense langtermyn hoe hulle opbou. Ek dink jy kom agter die boek Spreuke is nie 'n quick fix boek nie. Dis nie doen iets gou en kry gou nie. Dis 'n leefstylboek. En mag jy as jy hierdie boek Spreuke saam met ons doen en lees, mag jy besef, dis 'n leefstyl. Regverdig is 'n leefstyl. Goeddoen is 'n leefstyl. Geloof is 'n leefstyl. Dis nie vinnig doen en vinnig resultate kry nie. Dis hoe ons leef. En mag jy vandag kies. Nie vir goedkoop, vinnige quick fix resepte nie, maar 'n leefstyl in verhouding met Jesus. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, hoe adverteer die wêreld nie vir ons quick fixes nie. As ek hierdie kar ry, as ek hierdie rekenaar het, as ek op hierdie selfoon praat, as ek hierdie dit het of hierdie dat besit, hoe vinnig, hoe gelukkig sal ek wees? Ons weet, U leer ons die wysheid van die lewe. Geluk, sukses, diepe vreugde, vat jare van diepte en intimiteit met U. Dankie daarvoor, Here. En mag ons volhard in die goedheid wat ons doen. Mag ons volhard in die geloof. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, môre kyk ons dienste, volg ons reekse, stream dit, is hier op Facebook, op die app en op die website. Geniet ook ons dienste saam met ons. Goed gaan, sien jou weer.